God roep 'n ligdraad in 'n negatiewe wêreld te wees. En die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is: tot waar skyn jy jou lig? Tot waar skyn jy jou lig? En as jy die Bybel opentrek, ek het sommer my blaai en ons gaan eers kyk na ons tema teksvers vir die week en dit is Matteus 5:16 wat sê: laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Dan my teksvers wat aansluit by my boodskap vandag is Matteus 4:21. Hy sê, en hy het vir hulle gesê, dis nou Jesus wat hy gepraat het, die lamp kom tog nie om onder het maat en my hof onder die bed gesit te word. Is dit nie om op die staande gesit te word? Een lamp kom nie om onder die maat en my hof onder die bed gesit te word. Is dit nie om op 'n staande gesit te word nie? Nou ek en jy word groot met 'n stel reëls, waardesisteme en ons, soos wat ons ou en groot raak, kry ons ons eie waardesisteme en reëls en ons het ook 'n sekere sieninge en baie van ons sieninge wat ons oor jare vol in God gegiet in ons hele mens wees. En baie keer rondom hierdie waardesisteem van wat ek dink wat is reg en verkeerd en van hoe om te leef, maak dat ek baie keer kom en mense wat dieselfde ding en glo rondom my bymekaar. Ons maak 'n kring rondom ons familie, rondom ons vriende, rondom ons vreemdelinge wat eintlik my nie dieselfde is as ek. En ons vorm hierdie kring rondom ons en ons sê, maar dit is nou my wêreld. Dit is waar ek beweeg. Dit is waar ek gemaklik voel en veilig voel. En hierdie hele proses, dit is net, ons dink nie, dit is verkeerd nie, en dit is nie altyd verkeerd nie, maar maak ons, dat ons die evangelie selektief uitleef. Net dan hierdie groep met wie ek gemaklik is, sal ek die evangelie verkondig en leef. Maar terwyl God vandag vir my en vir jou roep, om die evangelie, om hierdie groep, hierdie kring wat ek daar stel, 'n bietjie verder te sal uitbrei. Dit is waarna toe ons geroep is, en dit is wat Handelinge sê, julle sal my getuies wees waar, eers in die selektiewe groep, Jerusalem. Dan in die jare, dan die uithoeke van die wêreld. Maar ons het nie die uithoeke van die wêreld is Jerusalem. Jy roep my, en ek julle wat kom agter in die kerk vandag, ek het gister vir iemand ook gesê, is veral in hierdie gemeente, hoe meer ons die oproep maak van ons moet iets doen, hoe minder ou mense daar. En God se opdrag is dat ek en jy nie self sit nie, maar sal doen. Sal uitbeweeg. En ons Jesus het 'n nuwe groep wat ek het. Baie selektief om die evangelie te kondig. Sal uitbrei en die evangelie sal bekondig en leef. Nou kom Jesus en hy sê, en dis wat ek glo rondom wat hy sê dat ek vers verbind is. Hy sê, 'n lig is nie daar veronderstel om onder 'n bed of onder 'n mat en wat gesit word nie. Ek glo dit is deel van daai selektiewe. Ek wil dat ek hierdie so sê. Jesus kom en hy sê, sit die lig waar? Op 'n staande. 'N lig wat op 'n staande is, skyn die hele vertrek. Skyn tot uit die uithoeke van daai donkerte waar hy is.
Wat beteken dit dan op 'n lig dan op 'n stander te sit? Dit beteken dat my ligkapasiteit sal vergroot. Want as ek my lig onder 'n emmer sit of onder 'n bed sit, beperk dit my ligkapasiteit. Dit dry net daar. Maar Jesus sê, "Vat jou lig en sit dit op 'n stander." Dat wat ek sê vir julle. Ons kan nie ons lig op die stander sit nie, want ek het nie 'n lig om te sit nie. Dis die probleem met die kerk. Die probleem met die kerk is, ons is nie meer op 'n plek waar ons moet wees nie, want ons weet julle wat, waar ons 'n lig en 'n negatiewe wêreld moet skyn, is juis in 'n plek soos nou in Suid-Afrika, waar die wêreld in Suid-Afrika vir die kerk vra om te skyn. Maar ons skyn nie. Die wêreld sê vir die kerk om te wees. Die wêreld sê die kerk hoe om op te tree. Terwyl die kerk, en dis nou jy en ek, as jy vandag 'n belydende Christen is, wat sê ek is 'n kind van God, as jy 'n lig dra. So as jy 'n lig dra, moet jy die skynwerk doen, moet jy op die stande wees, moet jy vir die mense die weg wys. Van 'n probleem. Wat jy sien, om verder te skyn, beteken dat ek my kindjie moet vergroot. En sorry dat ek nou, as ek op toning van gedag, dit is nie my bedoeling nie, maar om verder te skyn, beteken dat ek my lig sal laat skyn. Ja, selfs daai gay ou met wie ek nie moet wegkom nie, want ek stem nie saam met sy lewens. Ek het daai een met daai ander rasse persoon wat ek haat, dat ek my lig sal verder skyn. Dat ek my lig sal skyn vir daai persoon by die werk wat in die lig steek. Dat ek my lig sal skyn vir daai baas wat my heeltyd wil afkeur. Dat ek my lig sal skyn vir daai persoon wat van my geld steel. Dat ek my lig sal skyn vir daai taxi wat heeltyd vir my inhaal. Dat ek my lig sal skyn by die mense wat met my oor die weg kom. Dat ek my lig sal skyn, dit beteken om my kapasiteit te verbreek. Dit het met my gebeur toe ek op kollege was. Ek was 'n student gewees en 'n student is nie altyd 'n ryk persoon. Moes ek in 'n woonstel intrek en die persoon, een van die persone wat drie wat in die woonstel gebeur. Een van die persone wat saam met my in die woonstel gebly het, was 'n swart man. Sy kultuur, sy waardes, alles was anders. Maar God het my gedoen om my kapasiteit te vervloei. En op die einde van die dag het ons so goed oor die weg gekom. Ons vriende gekom. Is dit nie waarna toe God vir my en vir jou gaan? Beteken dit dat ek moet saamstem met die sondes? Nee, dit beteken nie stem saam met die sondes nie. God het ons nie geroep om saam te stem met sondes nie. Maar waarna het God ons geroep? Wat is die lig wat ek skyn? Die lig wat ek skyn is dieselfde liefde waarmee God jou water gekry het, moet jy ander mense gaan bedien. Die oordeel kom ons nie toe nie. En dis die probleem in die kerk vir 2000 jaar wat net 'n plek van oordeel. Ons wil almal net oordeel en vir almal 'n sonde kry. Dis God wat oordeel. Waarna toe het God ons geroep om te lief te hê? So is nie jou taak om vir almal 'n sonde kry te wys wat glo my. Jy moet verander by wat sonde, jy ook sonde is. Is ons taak om lief te hê. Dis wat ons nou gesê het. Die bron van alles is God se liefde by julle. Dis hoekom die kerk en die wêreld verseker is.
ons in die baie liefde. Dis hoekom ek en ek sê, verstaan ons die dood van die liefde in ons. Ons taak is om lief te hê. Want op die ouheid van die dag, sê die woord van God, sal die woord en God homself mense oordeel volgens hulle sonde. Nee, ek en jy. Ja, ons kan mense sê, wat is sonde? Dit is woord. Maar ons moet die vulle terechtwijs om heel te vervangen stik. Ons moet hulle nader trek in God. Want ons moet een licht skyn in een negatieve werk. Hoe sal jy voel, as allemaal net jou dit geest die brein is, hoe sleg hy is, verkeerd hy is, terwyl God ons nooi, en dit wat lang ons sê, hoe wonderlik hy is, ten spuite van jou vader. Want so lief het God die wereld gehad, sonder sondes? Nee, met sondes, dat hy sy seun gestuur, so dat elkeen nie verloor hoef te gaan. Nou, Matteus 5 vers 16 sê, laat julle lig so skyn vir mense, dat hulle julle goeie werk sê. Wat se werk? Dit is daai wat dit doen teen mense, dat hulle God se liefde ervaar. Daai klein dingetjie, of vir iemand, wanneer by jou deur klop, en dit gebeur in ons nou baie, ek sê vir my stil, want ek gaan eerlik, die mense wat in my domme kap, seker vir die moet gaan. En ek praat met my, maar die mense wat werkelijk wel honger is, het moet klop. En hulle kom altyd in ons blijde sing, en hulle kom altyd na my deur klop. Want daar besit wat Jesus sê, as jy vir die gelukste in water gee, dan doen jy die daad, asof jy vir my doen. Is dit die lichtskyn? Wat ons nie meer opleving wees, waar ons harte moet oopmaak, en ons levens moet oopmaak, om ons binnenkringer meer uit te bly, so dat dit meer buitenkringer kan word in ons levens, so dat ons meer mense kan bereik dier die dit wat ek is en doen, om mense sy levens te bedien met Jesus sy liefde. Maar ek wil gauw iets omswaai. En dit is, ek dink baie keer, die rede hoekom ons die mense kan bedien met God se liefde nie, is omdat ons self nie verstaan met God se liefde in my lewe beteken is. Want baie keer, dit wat ons hier is en doen, het 'n tradisie geword, nagmaal het 'n tradisie geword, 'n gesinnelike tradisie geword, na kleerderis het 'n tradisie geword, en dit het nie meer invloed op my, dat God se liefde my transformeer, so dat ek 'n brandende lig sal wees, wat loop om mense te bedien waar ek is. En hier sê ek my, God doen toe te maak, dat die liefde, wat hy uitgestort het om aan die kruis te sterf, jou so oorspoel en bespoel, skoon maak, so dat jy baie, die lig sal wees, wat aan mense sal skyn, dat daar verandering sal kom, in hulle lewe, so dat wanneer daar een soort kom, en wat toe vraag sy sonde, hy nie veroordeel sal oordeel jou woorde nie, maar dat hy sal veroordeel woorde nie, hier kom het dan, hy nie veroordeel sal oordeel jou woorde nie, maar hy veroordeel sal oordeel die liefde wat jy sal met jou draag. Is dit verskil, ja? Dit wat jy praat moet om nie beweeg nie, maar dit wat jy om te uitstraal, moet om beweeg. Elke kyk na God toe, want as jy later kom na God toe, wil jy nie meer in sonde leef nie.
So hier sê ek, wat het jy vandag almal gebruik? Daartoe, dat hy liefde in jou lewe, een werkelijkheid word, so dat ons die lig draag, juist nou, in hierdie tyd, tydvlak waar ons leef, in Suid-Afrika, kan uit mense beteken, daar, en dat my klein koninkie sal groter en groter en groter word. Het beteken nie is Nigeria en my oos in te gaan om evangelie te om my missionary te doen. Hier, rondom jou, is soveel mense wat God nodig het. Maar ek moet net bereid wees te sê, ek gaan nie meer inclusief kyk na mense. Ek gaan het waag om die liefde van God na allemaal toe en te slaan. En hier sê ga jy, sodra jy dit doen, is dit jou juist, wanneer God jou gebruik met sy gaves. Jy wat so graag Bybel wil lees, jou met God sy gaves, is juist dan wat hy jou dan sal gebruik en sy gaves vrylik deur jou levens vloei om mense te bedien. Heere, help ons om waarlik in lig te wees in 'n donker wêreld soos die te wees. Want Heere, U sê die arbeiders is min. Die ou soos hy. Daar is soveel mense daar buite wat God se liefde en lewens nodig het. Daar is soveel mense wat nodig het om te hoor, ten spyte van al my foute en sonde, is ek aanvaarbaar by God. Heere, U roep ons om die boodskap, die evangelie, dis goeie nuus, aan mense te gaan verkondig en te leef. Help ons om te verstaan waarom ons van werklike lig draag. Help ons om te verstaan en te beleef waarom ons van werklik dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het vir elke liewe mens, sodat elke liewe mens gered kan word. Gee ons daardie liefde, daardie passie om mense te bid.